Kulpa Krab. Ja. Denk je, ons zal ooit zoveel Kulpa Krab maken? Nee. Ja. Dus ik heb het weer. Ik is een wat geloof in. En dingen zoals kwaliteit. Ja. Ik denk kwaliteit is een goede idee. Ik is net moog voor Afrikaanse goede wat. Het is baie warm daar. Hier staan ons in die Willeveld, vandag, môre, oormôre. Dit bly dieselfde, ons verander. Hier is ons klein insekkies, en gediertjies, en gedroggies. Hulle leef hier, ons doen nie, helaas. Hulle het die hek gesluit. Ja, Johan. Welkom by Fokus Fokus. En vanavond gaan ons kyk na die grense van waar begin die gemeenskap en waar eindig Afrika. Ons wil in die wilde dele van Afrika gaan en gaan kyk na die mense en diere wat hier kan bestaan voer. Kom saam met ons. Geniet 'n reis van Flona en Flora en Flonting en Hon. Ting. Ja. Volg ons, asseblief. Vijfde lang. Vorige stap. Awesome. Is het een dag? Ja, een trend. Gezondheid, Johan. Owe. Voor die kijkers daar buiten, ons het besluit ons program oor die veld gaan nie werk nie, want hulle het die veld gesluit. So ons gaan nou een actuele program oor Melville maak. Melville en sy diere en sy mense en sy wille areas en sy minder wille areas. En ons hier so? By wille plek. Rekke. Dude, is daar nie logie nie? Het lyk een beetje soos logdag de kok. Dis in staat, dis in bed? Dis in die bed? Ja. Hallo. Oom Sarel. Hallo. Is oom nie Logner nie? Oom Logner? Nee, ek is Logner sy opa. Oh, jees laat. Misschien kan ons Logner ontmoet hier, Logner sy opa. Sal die opgie as ons die... Kan ons die joy? Kom sit. Dank je, oom. Hallo. Ek is Johan. Hallo, Johan. Ek is Rico. Aangenaam, is goed om jou te ontmoet. Yes. Jy sê, ek, ons kom al soveel jare saam en ons ken mekaar nog maar. Skraps. Wees jy nou uit, nee. Lewe is een liter. Ja, is Ja, wat kan ek vir julle doen? Nog dat ons is bezig met hierdie documentaire program. Hier is ons... Kamera. Ik weet niet of je opgeleid het nie. Nee, machtig. En ons wil graag oor iets doen oor Melville, maar ons het eigenlijk geen idee wat ons gaan doen nie. So, miskien het jy dalk 'n plan of iets. Ja. Ons wou ding in die veld gedoen het, ons die park gesluit. Ja. Ja. Nee, maar ons kan maar gaan kyk al by my huis, dat is baie interessant. Stap en oor trend daar. Ons is nou hier in Loggie se tuin en hy gaan vir ons 'n bietjie meer vertel oor die lewe wat hier aangaan in sy tuin. So volg my. Loggie, ek sien twee dinge daar. Ja, wat min mense weet is ek is eintlik 'n closet botanist. Het is geweldig lief vir blomme. Hierdie was een van die eerste blomme wat ek so kort eeuw gelede gekweek het. En dit was my dogter Kara se kussinkie waar ek sy gesit het.
As sy nie haar kos wou eet nie, het sy hier opgesit en dan het sy geëet. En dit is nogal nice. Dit lyk vir my soos 'n kaktus. Nee, glad nie, dis 'n kussing. En hierdie is 'n baie interessante ding. Ek het dit in Namibië gekry. Jy het al gehoor van woestynrose. Ja. En dis 'n goeie vriend van my wat in die intelligensiediens van Kofoed gewerk het, het vir my hierdie woestynroos gepluk, net buitekant een of ander Swapo basis. Dis 'n baie besonderse woestynroos. En hy is nog vars. Ja nee, hy is so vars, jy kan ruik. Fantasties. Ruik in 'n Kofoed. Maar dis nie al nie, volgens my, dis 'n fantastiese goed. Hierdie is 'n heuningbekkie wat vir my kom kuier het. Dis 'n pragtige, hulle noem sy kleintjies die kolibri. En hierdie heuningbekkie het seker so 5 jaar gelede hier aangekom en hy's nou nog hier. En kyk, hy's mak. Hy's totaal mak. Jy kan vat aan hom. Hy vlieg glad nie weg nie. Nee. Is dit nie wonderlik nie? Dit is amazing. Jy sien hy vlieg selfs nie. Dit was nie jy wat... Ah, nee, dis kolibri gewees. Was dit? Ja. Dis hy's ver langs familie van hy's kolibri. En hy het twee maatjies wat vreeslik goed sing, die koleskies. Ja. Dit is nou kolibri hier. Dit is wat regtig kan sing. Maar omdat ek julle net verder wys, is ongelooflik dat ek dit doen. Ja. Als het julle ons kuier vandag hier so by Melville in wat se naam oom? Yeah. As het julle ons kuier vandag hier in Melville by my foon lei. Wie is dit nou weer? Dis nie vir jou nie. As het soos ek gesê het, ons kuier vandag hier in Melville by hierdie man, wat se naam? My naam is Lambertus Lochner de Kok. En ek gaan vandag vir julle die wonderlikste goed hier in my huis wys. Julle gaan nie glo wat julle sien. Lochner, baie dankie om dat jy besluit het om vir ons 'n liedjie te maak. En Loggie, jy het 'n inspirasie gehad en vertel ons 'n bietjie van waar kom dit en wat het jy? My inspirasie was 'n oggendkoerant, 'n beeld van 'n koerant. En in sy snuffelgids is daar 'n klomp fantastiese ladies wat hulle dienste aanbied en ek het net eenvoudig hulle name bymekaar gesit en die ou spulletjies 'n bietjie laat rym. En met die hulp van Les en van Rico se musikale talente gaan ons hopelik 'n sang af. Hoe laat jou vingers vinnig loop op die snuffelgids van hoop. Dis 'n verlore vakature, dis bel op die vaat op elke uur. Sies kolomma net vir jou, maak net gou kom bel ons nou. Niemand sal ooit daarvan weet, dis gewaarborg of dis beskrik. Wees sê nie, ons gaan kom ons gaan. Hoe moet ek aangaan? Verklikke sinnen, glo van hemel, neem jou na die sevende hemel. Of verkies jy kinkie met een tikkie zijnie, is daar die hulpse studentie Amy. Hoi vingers van al loop op, is de volgens van hoop. Het is een verloren vakketier, is bel privaat op alle uren. Zes kolomma net voor jou, mag net gauw kom bel ons nou. Niemand zal ooit daarvan weten, dat is gewaard of dat is discreet. Dat eentje dat weer. Ek dink sy dink ek is jy. Ek hoop sy dink. Ja. Ja, is ek. Ja. Ek. Skeer sy met meer rok dan. Ja. Miskien. Ja. Maar sy dink ek is gay, sy dink ek is safe. Ja. Ek is. Ja. Ek is nie. Safe nie? Safe, ek weet nie. Safe, ja. Daar kom 'n tyd in 'n mens se lewe wat jy besef die partytjie is 'n bietjie verby. Soos mense jou vriende beklei oor die laaste bier. Nou kom jy agter ek is in die laaste van my tienerjare geskap. En ek het nog niks met my lewe gedoen nie. Maar ek is net bietjie bevrees dat alles wat ons nou aanpak so bietjie contrived is. Hierdie hele TV ding, dit voel net vir my asof my vriende nie
dieselfde visie deel as ek nie. Maak my 'n bietjie bekommerd. I don't know what I'm doing. I'm from Zimbabwe. Ja, so die ouens het net die toegepak op my huis. Dis nie vir my lekker nie. Hulle het al my bier opgedrink. Dis nie vir my cool nie. Hulle is helemaal buitensporig. Dis ook nie vir my cool nie. En gebruik my toiletpapier. I'm from Zim. I don't know what the hell they're talking about. Kom al van die Kaap af. Meestal Weskus is hier, maar so kan noem Mamasbury, Belville. Ek is die oorspronkelike Belville man. Ek dink as ek my autobiografie enig skryf, kan ek noem van Belville die Melville. Ek is 'n kompulsiewe skrywer. Ek skryf al letterlik vanaf ek die eerste letters kon neerskryf. My ma het altyd gedink ek is op pad om mal te word. Sy het gesê mense wat so baie skryf gaan mal word en sy was reg. Ek het 'n kompulsie om te skryf. Ek moet elke dag skryf en ek sê nie, of ek sal nooit sê, dis goeie goed wat ek skryf nie, maar miskien so nou en dan kom al ietsie uit. En ek skryf oor alles wat rondom my gebeur. Ek het vandag 'n ding geskryf oor 'n vlieg. Ek het skielik besluit dat daar is nie baie vliee. Dit is net een vlieg, maar hy vlieg pla my nog nie toe. Nou, selfe vlieg. Ja, hulle lieg vir julle allemaal. Daar is nie een swerm vlieg. Daar is een vlieg. Elke mens word gebore met een vlieg wat ontpla. Ons is hier in die gang van Logner de Kok. Dis nie soos Lorika se gang nie. Dis Logie se gang. Ja, en om die gang warm te hou, het Logner besluit hulle gaan een stoofie insit. Dit was toe, julle het net al gesien, die kussinkie wat ek vir Kara gemaak het, toe sy nie wou eet, toe sy klein was nie. En julle het fantastisch gewerk, toe sy so'n bietjie groter was, nog steeds sy wil eet, en dan maak ons vier hierso, en dan laat ons vir haar hierso sit. Dit klink vir my soos 'n wonderlike pa. Absoluut. Spuit, jy was nie my pa gewees nie. Ja, nee, ek ook. Ek soek spuit, jy was nie jou pa nie. Ja. Daar is ons actueel, die liedjie wat ons gaan opneem, gaan oor die tantes van die nacht, wat so adverteer in die soveel gids van die appelkorante. En ons daar die backtrack clowns, wat ek en Richard hulle noem, en hulle wat so karaoke en baie geld maak, het so die liedjie oor hulle ook. En dan, maar ek skryf vir ander mense ook, ek gaan nou nie name noem, nie maar baie ouwens wat op die oomblik nie te slecht doen, net goed nie skryf, maar nie geheim so paar dinge. En Logie, ek het gehoor, daar is kinderstories wat nou van gaan uitkom van jou. Ek het een kinderstory geskryf wat nou door van muziek gaan versprei word. Marlijn, die seemannetjie waarover ek baie opgewonde is, ek kom op serie uit. So, op die mense koop duisende van hulle. Dem en het gauw die metaal ding bera hang. As jy nou nooit in die bos invat. Ja, dan saag jy haar. Reg. Ok. Is dit wat in jou kop opkom? Ek weet nie. Jy vat nou nie baie nooit in die bos toe nie. Maar nog nie. Nee, ek is net. Dis. Die saag. Jy kan een keer sê, weet saag of knip, net wat jy wil, of steek met jou horing. Dit is een rechtige, ongelooflike braaivleisplek hierdie. Enig iets is moontlik. Ja. En die rooster dan nou? Ach, het jy nog nooit een muisie gerooster nie. Het is gebrand? Ja, brand, absoluut, ja. Maar sagies, net so. Ja, so in die... Dat gereeld omdraai. Ja. Doe het reg, ek sal dit in gedachte uit. Ja, so mooi beginne sis. Weet jy. Sis en so. Sis en Daan, jy weet nog my stories. O, Daan, soos my oom Rukboom. Ja, sis, ja. Sis en Daan, en wie is die ander gewees? Fanny en Melanie. Fanny en Melanie. Ja, ek het juist die eerste reeks van Fanny en Melanie baie jare gelede gedoen. Dit was Fanny en Melanie ontdek die piepie. En die piepie staan vir? Ja, ontdek die piepie. Weet? Soos PPE, soos personal protection. Soos het van dit, ja. Het is baie succesvol gewees, iemand in Rissouri, rechte nog by my gekoop na die tyd. Ja? Ek wil nooit gepubliseer ongelukkig nie. Maar ek hoor, iemand in Rissouri, die twee van hulle het ook na die tyd ook, ontdek die piepie. Ja, wie, ek is nie kundig daarmee nie, maar... Ook piepies ontdek. Ja, dus of hulle of Tafel en Berg, een van die twee, dat is nie kundig gewees. Ja, en... Omdat ek so'n bietjie kos maak, het ek so'n paar kookboekies aangeskaf. Hier is
'n hele paar. En hierso is ek het selfs 'n lewendige kookboek. Kyk hierso, dis die man wat alles van Kaapse kos af weet wat. As ek dit nie weet nie, dan vra ek nou net vir hom en verder gaan ons nou maar aan met hierdie boeke. En dan dis eerlik waar alles kookboeke. Dis almal kookboeke. Ek dink geen spot. En hierdie trap, dit is waar ons nou gaan opgaan na die geheime nes, Jean Beke se nes. En dit is waar ons musiek gaan maak. Wat doen jy? Kan ek bietjie koffie kry? Nee, wat doen jy? Ek wil nou nie iets doen soos Big Brother waar jy ouwens bietjie, ek wil iets bietjie meer met finesse en klas doen en met bietjie meer style. Jy weet, bietjie meer make-up, bietjie meer glansryk. Die ouwens sien dit nie. Ek weet nie wat ons gaan doen nie, ek weet nie dat as ek iets met hom doen, maybe kan dit ook kan kom. Nee, dit sal. Miskien. Miskien as ek bietjie minder dra. Ja. Okay. Wel, enigiets vir die produk. Dra minder. Do I respond? Do I? I think I'll just keep quiet. Pretend like I know what's going on. I'm from Zim. Hey boys, kom hier in die donkere kamer van Damocles. Ah, lekker. Is jy ook nou? Ja. Wie is jy? Wat maak jy in die studio? Oral. Wie is die? Alomteenwoordig. Laat jou vingers van een verlopen poppie snuffel gats van hoop. Het is een verloren rapportier. Hey! Hallo! Hallo! Jean! Is die Jean? Ja, hij is hier. Kom! Hallo, dames en heren, Jean. Oké. Okay. Daar gaan John. Hi John. Tot ziens John. Bye. Anyway, wat was het? Dat is druk. Ja. Bladzij 6. Daar zij. Laat jou vangers vannig loop. Poppie snuffel gids van hoop. Tussen verloren pakketieren. Sing privaat op alle ieren. Zes kolommen net voor jou. Maak net gauw, kom bel ons nou. Niemand sal ooit daarvan weet. Dis gevaar, word dis discreet. Verrukkelijke Shannon. Glo van Memel. Neem jou na die zevende hemel. Of verkies jy kinkie met net een tikkie zynie? Is daar die wulpse studentie Amy? Zwaardkop godin. Sal selfs privaat reis. Sorg net, vroukie, raak niks wys. New Greek, Swazi prinses. Sal jou donker, dorste les. Laat jou vingers vinnig loop, poppie snuffel gids van hoop. Tussen verlore pakketiere, sing privaat op alle ere. Sies kolomme net vir jou, maak net gauw kom bel ons nou. Niemand sal ooit daarvan weet, dis gevaar word dis discreet. Jolondi Afrikaans. Klein en fijn. Wacht vir jou. Op haar terrein. En Montana Blondo lichtbaar dan. Sal jou na nieuwe hoogtes bring. Minette, oulike springbok gymnasie. Leer jou flikvlak, duikrol met passie. En verhaastige huisvrouwe. SMS pret. Snel vier lesse, kook sonder vet. Laat jou vingers vinnig loop, poppie snuffel gids van hoop. Tussen verlore pakketiere, sing privaat op alle ere. Sies kolomme net vir jou, maak net gauw kom bel ons nou. Niemand sal ooit daarvan weet, dis gevaar word dis discreet. Morre
sprinkelende bekkie van Papsfontein. Accommodeer jou passie, sal jou trein. African made in a uniform. Met Asia Reenboogland, sy nieuwe norm. Indian nurse, upmarket, slim. Laat jou van Nirvana sing. Boere meisie van Wonderboe. Soen groot selfs, een vreemde oom. Laat jou vingers vinnig loop, op die snuffel gids van hoop. Tussen verlore pakketiere, sien privaat op alle ere. Sies kolomme net vir jou, maak net gauw kom bel ons nou. Niemand sal ooit daarvan weet, dis gevaar word dis discreet. Doen het weer. Meisie sonder skroom, borrelbad champagne, kies ek ietsie van jou droom. Lekker opgeheim, dis die snuffelgids, die snuffelgids, die snuffelgids vir jou. Die snuffelgids, kom bel ons nou. Jy het mos my nommerkie oom.